Hallo julle, welkom by Ons Praat Te Veel, Wing It met Zan. Vandag praat ons met my dogtertjie, Kiana. Sy het ons bietjie kom grace met haar presence. Bietjie kom hallo sê. Gaan ons bietjie cool vragies antwoord en is jy reg om met ons te chat? Ja. Okay, awesome. So sê vir die mense, wat is jou naam? Kiana. En hoe oud is jy? 6. Wat is jou gunsteling kleur? Pink. Skool of vakansie? Vakansie. Oh, obviously, vakansie is lekker, né? Wat maak jou die meeste gelukkig? Maatjies. Maatjies. Het jy baie maatjies by die skool? Ja. Het jy? En geniet jy skool? Ja. En sê vir die mense, jy het hierdie jaar met graad 1 begin, nê? Nee? Ja. So dis baie huiswerk, nuwe challenges, jy doen nou gimnastiek. Hoe cool is dit? Jy gaan so cool wees, nê, nee? En so goed doen, nê, nee, my babes? Ja. Wat is jou gunsteling ding om by die skool te doen? Vertel ons bietjie van jou skool in graad 1. Wat hou jy die meeste van? Om buite te speel op die speelgrond. Buite op die speelgrond, is dit jou favourite? Ja. En dan speel jy lekker saam met jou maatjies. Ja. Dis lekker, my liefie. En wie sit langs jou in die klas? Kaiden. Kaiden. Wat is jou gunsteling snacks wat mamma altyd vir jou pak? Uit al die snackies wat mamma vir jou pak altyd vir skool, wat is jou gunsteling? Tientjies. Lekker. Tientjies is die beste. En wat is jou minder favourite snack? Wat hou jy nie so baie van wat mamma vir jou pak nie? Yoghurt. Yoghurt. Maar jy love yoghurt. Jy het al soos 100 yoghurts op een dag geëet. Ja, maar nie. Nie meer nie. As jy hou nie meer van yoghurts nie. Okay. Wat maak jy die meeste lag? Wat lag jy? Hoe lag jy uit jou maag uit? Wat is wat jou maak die meeste lag? As jy 'n joke sê. As hulle 'n joke sê? Julle. As ons 'n joke sê? Ja. Ek en oom Cornel? Ja. Wat sê mamma altyd vir jou voor ek jou by die skool aflaai? Wat doen ons? Wat is ons tradition? Mamma sê elke keer, jy's brave, jy's beautiful, jy's kind, nee? So elke oggend voor skool dan laai ek haar af, dan doen ons affirmations om te sê, om haar deur die daggie te bring en haar daggie net beter te maak. Nee, en jy like dit? Ja. Kom hou jy van gimnastiek? Want het is lekker wanneer ons doen cartwheels en handstands. Cartwheels en handstands. Is dit jou favourite van gimnastiek? Ja. Cartwheels en handstands. Ja. En jy is al so goed met cartwheels, nee? Jy doen so goed. Mamma sien jou elke dag en jy doen so goed en jy raak dit elke dag beter. En wat is jou gunsteling move as jy nou een van daai twee kan kies? Handstand. Handstand, regtig? Ja. Dis cool. En wil jy baie ver kom met gimnastiek eendag? Ja. Wil jy? Ja. Hou jy meer van gimnastiek of swem? Swem. Swem. As jy gimnastiek kan kies of swem, sal jy eerder swem kies. Ja. Jy love swem. Jy sal soos die hele dag in die swembad bly. Gaan ons bietjie would you rather questions speel? Ja. Like jy dit? Ja. Dis jou favourite ding, nê? Ja. Onthou jy eerder elke dag roomys eet of elke dag pizza eet? Roomys. Oh, my favourite. Sou jy kan vlieg of onsigbaar raak? Wat is dit? Onsigbaar is as jy invisible is. Wil jy eerder invisible wees? Vlieg. Of jy kan vlieg? Kan vlieg. Sou jy eerder baie honde wil hê of baie katte? Honde. Honde. Hoeveel honde wil ons hê as ons eendag huis het? Baie. Baie. Sê ons wil eendag 'n plaas hê, nê, met soos 20 honde. Ja. En perde. Ja. En dan 2 katte vir oom Cornel. Ja. Laat slaap of laat wakker bly? Laat wakker bly. Oh, I know. Jy's mamma se kind. Ons hou van laat wakker bly, nê. Sal jy eerder altyd moet sing of altyd wil dans? Dans. Dans. Jy love dans. Wat is jou gunsteling speletjie om saam met jou maatjies te speel? Tatjes in die oggend. Oh, in die oggend. En sê vir mense, hoe laat laai mamma jou so vroeg af, net sodat jy kan met die maatjies speel? Nê? Sê jy wil altyd vroeg daar wees, net om te kan speel. Ja. En wat laat jou veilig voel? Dis 'n diep vraag. Nê? Maar as jy nou kan dink, wat laat jou veilig voel? 'n Hele familie. Oh, jou hele familie. Ag, dis awesome, my liefie. Wat is jou favourite wat jy saam met mamma doen? Teken. Teken. Ek weet teken is my favourite. En ons teken baie keer mekaar in die aande, nê? Ja. Dan kyk ons wie kan die beste teken. Ja. 'n Challenge. Ja. Wat wil jy eendag word as jy groot is? 'n Veearts. 'n Veearts. Het jy geweet mamma wou ook 'n veearts geword het? Ek wou baie graag. En toe wat word jy? Toe word ek 'n sangeres. Toe wil ek altyd sing. Ek wou altyd gesing het ook. Nou sing ons. Lekker gesels hier saam met jou. Is jy reg vir 'n paar vinnige vragies? Ja. Ja. Kom ons doen 1 2 3. Oeh! Yes, dit het weer Het gewerk. dit gebeur? Ek het ons ingesnap. Hm? Ja. So vinnig. Okay, is jy reg vir vinnige vragies? Ja. Okay. Hoekom dink jy hou groot mense van koffie? En hulle is uit. Hulle is oud. As jy vir mamma 'n reël moes maak, wat sal daai reël wees? Jy mag nie werk toe gaan nie. Ek mag nie werk toe gaan nie. Dis 'n cool reël. Dis 'n baie cool reël. Wat dink jy is die moeilikste ding van groot mens wees? Jy moet werk toe gaan. Nee. Adulting is hard. Is mamma cool? Ja. Hoekom? Want jy speel heeltyd saam met my en jy maak my lag. Dankie, baby. As jou bed kon vlieg, waarheen dink jy sou hy vlieg? As jy op hom kan sit en jy kan rondvlieg. Waartoe sou jy vlieg? See toe. Oh, dis die beste plek om te wees. As jy 'n reënboog kon eet, hoe dink jy sou dit proe? Sit. Soet. Ek dink ook so. As jy 'n prinses was of 'n superhero, wat sou jy graag gewees het? Prinses. 'n Prins, wil jy 'n prinses wees? Ja. Wat sou jou prinses naam wees? Cinderella. Cinderella. Dis cute, is sy jou favorite princess? Ja. Oh, jy is my favorite princess. Love it. Dankie, liefie. Dit was lekker. Gee my 'n high five. Jy was awesome. Love you. Love you.